Goeiemôre geliefdes, baie welkom by vergonse erediens. Vandag gaan ons in die erediens stil staan by die vraag: Is God by my wanneer ek deur die smeltkroes van die lewe gaan? Kom ons raak stil voor die Here. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van die Here, dit, dit bly vir ewig. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle in die naam van die Vader, die Seun en die heilige gees. Amen. Ons gaan vanmôre saam lees uit Jesaja 43. Maar voordat ons saam lees, kom ons raak net eers stil in die gebed. Here God Almagtige Vader, Here baie dankie dat ons op hierdie oggend weer by U in U teenwoordigheid rondom U woord bymekaar kan kom. Here ons beleef tans in ons land dat die die virus wat ons ingehou in ons huise, uit ons kerke uithou, want ons hele lewe kom op ver waar werp en verander het dat dit alous veller en veller en ernstiger word. Meer en meer mense ken mense wat siek is, mense wat sterf. En gere weer en meer mense raak in hierdie tyd moedeloos, bang, vreesbevange. En gere daarom kom ons dan vandag in die hierdie saamwees van ons rondom die woord na u toe en gere om vir u te vra vir hoop en vir moed en vir krag. En Here, ons gaan deur die smeltkroes van die lewe. Maar Here, gee ons asseblief die versekering dat U daar in by ons is en dat U ons hier deur dra. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees saam geliefdes uit Jesaja 43. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moet nie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op die naam geroep, jy is myne. As jy deur die water moet gaan, is ek by jou deur die vure, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur die vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egiptaase losprys vir jou. Kus en seëb aan jou plek. Omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou liefhet, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Ek wou bring jou kinders uit die ooste uit en ek maak hulle bymekaar van die weste af. Ek sê vir die noorde gee en vir die suide moet hulle nie terughou nie. Bring my seuns van ver af, my dogters van die uithoeke van die aarde af. Elkeen wat na die naam genoem word, elkeen wat ek geskep het tot my eer, wat ek gevorm het, wat ek gemaak het. Laat my volk hierin Hierheen kom die volk wat verblind is al het hulle oë wat doof is al het hulle ore laat al die nasies bymekaar kom al die volke moet teenwoordig wees watter afgod kan hierdie dinge aankondig wie kon vooraf sê wat gebeur het laat hulle hulle getuies bring en hulle saak bewys en die wat luister kan sê dit is waar israël is my getuie sê die Here en ook my dienaar wat ek uitverkies het Surat so julle my kan ken en my kan glo en kan besef dat ek die Here is. Voor my was daar geen god nie en na my sal daar geen een wees nie. Ek ek is die Here. Buite my is daar geen redder nie. Ek het die redding aangekondig. Ek het gered en dit laat verkondig. Ek en nie 'n ander god onder julle nie. Julle is my getuies, sê die Here. En ek is God. Ook hierna is ek nog God. Uit my mag kan niemand gered word nie. Wat ek doen kan niemand ongedaan maak nie. Ons lees tot sover, gelukkig ges elkeen wat hierdie woorde van ons Here hoor en daarvolgens lewe. Geliefdes, wanneer goud gesuiwer word, word dit met vuur gesuiwer. Om goud te smelt het jy nodig om die goud te bring tot 'n temperatuur van 164°C. Dan word daar kloorgas oor en deur die gesmelte goud geblaas wat die onsywrede laat uitkom sodat jy dit kan aflig en die goud kan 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 suiwer. Goud kan alleen gesuiwer word as dit deur vuur gaan. Nou ons beleef op hierdie stadium dink ek beleef ons die vuur van hierdie dit wat COVID-19 in ons lewens gebring het. Want meer en meer waar ek met mense te doen kry, hoor ek 'n stukkie moedeloosheid. Mense wat bang is. Mense wat vra hoe lank nog. Net die ander dag hoor ons dat die president het gesê dat daar is al 3 miljoen mense in ons land wat hulle werke verloor het. Ek lees in die week in die koerant van Maas wat in die veld ingaan en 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 wille blare en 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 plante pluk en dit kook sodat hulle kinders net kan kos. He. Besorg van mense wat geboetstoestand probleme begin ontwikkel. Besorg van mense wat nie meer weet of hulle salarisse gaan kry en of hulle besigheid gaan oorleef nie. En hierdie tyd waarin ons is, is 'n verskriklike tyd. Want dis 'n tyd wat ons geloof en ons vertroue op die Here tot aan 'n uiterste beproef. Nou die gedeelte wat ek vandag vir ons gelees het, is 'n besonderse gedeelte in die Jesaja Evangelie. En Jesaja 42 kondig die Here nog die oordeel oor hulle aan sê die Here dat hy gaan die volk verseker moet sterf, dat hulle gestraf, hulle moet hulle moet eenvoudig die straf verkry wat hulle verdien vir dit wat hulle gedoen het. En dan skielik hierin Jesaja 43 verander alles. Nou geliefdes, ons moet uiteindelik Jesaja 43 as 'n een eenheid lees. Waar ek gaan nou, ek het nou vanoggend terwyl hulle van die tyd net die eerste paar verse gelees, mag hy gelees gerus die res waarin ons ook dan in die res van hierdie hoofstuk sien hoe God nie alleen in soos hy sy liefde in hulle openbaar in die eerste gedeelte nie maar dat hy ook vir hulle sê dat hy gaan hulle herstel terwyl hulle van hulle maar ook terwyl hulle van homself en dat aan die einde dat selfs al het hulle nie na hom gesoek nie het hy na hulle gesoek en vir hulle die hoop en die troos gebring Nou geliefdes hierdie beeld van die vuur en die water is 'n baie bekende beeld Dit is 'n gedeelte wat baie keer lank se siekbed gelees word selfs al gaan jy deur die vuur is al dit jou nie weggespoel nie Sou sou gaan hierdie vier sou dit jou nie skroei nie. Maar hierdie beeld moet ons verstaan teen dit wat in Jesaja 42 gebeur het. In die eerste plek die riviere, die volk moes deur die riviere kom om in Babel in in Babylon te kom. Maar hierdie vier moet sê die kommentaar moet ons verstaan teen dit wat met Filis gedoen was in daardie tyd. In daardie tyd was die Filis hope buite die stad in die enigste manier ho hulle al die dit wat die mense weggegooi het. En alles wat mens kon siek maak in daardie fillishoop kon reinig was deur dit te brand. Deur vuur is die vyelheid van 'n fillishoop gereinig. En eintlik wat die volk hier verwag het in ballingskap is dat hulle soos op 'n fillishoop verbrand sal word en dat hulle vernietig sal word. Maar die Here sê vir hulle nee. Julle gaan nie vernietig word nie. Julle gaan nie verbrand word nie. Ja, julle gaan deur die vuur gaan, maar soos goud deur vuur gaan. Goud wat gesuiwer word. Jy moet die suiwerste goud moes eers deur 'n hoë hitte van 1064°C gaan sodat die onreinhede, die die vuilheid uit uitgehaal kan word sodat hulle suiwer goud kan wees. Nou weet ons in 1 Petrus 1, ek dink dit is vers 7 staan daar dat ons moet ook so soos, soos soos goud deur vuur gelouter word. Ons moet ook so skoon gemaak word. En en die Here is dalk besig met ons my my geliefdes in hierdie tyd om met hierdie proses om ook met ons so te gaan. Nou lees ek in hierdie week want ek lees op hierdie stadium baie oor waar God is as ons hom nodig het. Nou lees ek in die boek van Filippense waar hy 'n fabel aanhaal 'n Fabel van 'n klompie hasse wat in die veld gebly het en toe het iemand besluit hulle gaan daar 'n woongebied oprig en die konstruksie werd het hierdie klomp hasse uit hulle veldtjie waarna hulle gebly het weggejaag. En so kom hulle op in 'n kamp waar daar mooi gras is en hulle kry daar die mooiste hasse wat hulle nog ooit gesien het met blink velle en almal is mooi vet en hulle hulle naaltjies is nie gestikkend nie en daar's nie plekke waar hulle stikkend is wat lyk of hulle vir 'n jakkals of iets weggehardloop en hulle vra vir hulle hoe is dit moontlik? Hulle sê man hierdie is 'n wonderlike plek want hier sit die mense vir ons wortels uit en blaarslaai en ook droog kos om te eet en water. Hierdie is die wonderlikste plek om te lewe. Mense het nie nodig om te goue of om vir 'n jakkals weg te hardloop nie. En so bly hierdie klomp wilde hasse daar by hulle. Maar nie lank nie, toe kom hulle agter. Elke oggend is daar een van hulle wat nie terugkom nie van hierdie mooi vet die asse. En toe hulle begin rondkyk, toe sien hulle daar's oral strikke daar. En dis die mense wat hierdie kos gee om die hasse daar te hou en hulle te vang. En hulle vra hulle maar plaat dit julle nie. Dis ag, dis maar die prys wat ons moet betaal om lekker te lewe. Waarop hierdie wille hasse toe eerder die pad gevat het. Eerder weer deur die pyn en die smart van die lewe gegaan het om wortels uit te grawe en vir jakkalse weg te hardloop, want op daardie manier is hulle werklik vry en is hulle nie vals vry soos hierdie hasse in hierdie miete nie. Nou geliefdes, Ons kan vir baie lank het ons ook in in die in die in die voordeel en die voorspoed gelewe. En wanneer ons in voordeel en voorspoed lewe, wanneer alles goed gaan, vergeet ons baie keer van God. En dis wat ook met die volk Israel gebeur het. Die Here se doel was om die volk Israel op daai klein stukkie van die aarde neer te sit sodat hy hulle kan seën en dat almal kan sien dat God hulle seën en dat die mense dan na, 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 na hulle hulle God toe sal kom omdat hy hulle so seën. Maar wat doen hulle? Wanneer dit goed gaan, dan vergeet hulle hy van hulle Here. Wanneer dit goed gaan, dan vergeet hulle van sy liefde en sy genade. Wanneer hulle goed gaan, dan vergeet hulle om aan God die eer te gee wat hom toekom, en dit het uiteindelik daartoe gelei dat die volk in ballingskap weggevoer is en hier sit hulle in ballingskap. Hier het die skraf oor hulle gekom wat hulle verdien het. Hier is hulle in hierdie baie baie moeilike oomblik van hulle lewe en dan verwag hulle God se straf, maar dan verraat God. God straf hulle nie. God sê vir hulle: "Ja, julle sal deur vuur gaan, maar julle sal gelouter word." Julle sal suiwer word want ek is vir julle lief. Ek het jou gemaak, ek het jou gevorm, ek het jou op 'n naam geroep. Jy is myne. Nou geliefdes ons wat op hierdie sonoggend voor 'n skermpie sit of na die preek op WhatsApp luister. Weet jy dat die Here het jou ook gevorm? Weet jy dat die Here het jou ook op 'n naam geroep, jy is syne. Weet jy dat die Here ook deur die die waterse deur vuur by jou wil wees? Weet jy dat die Here ook dalk hierdie tyd waarteë jy nou gaan gebruik as 'n suiweringstyd, 'n tyd om jou geloof te suiwer sodat jy nader aan God en meer en meer uh, vir hom kan lewe? Ek het vir die hervormer het ek vir iemand gevra, 'n futurist om vir my ietsie te skryf oor hoe gaan die wêreld dalk lyk like na Covid. En iets wat my dan opgeval het in die artikel wat hy vir my geskryf het, was dat hy gesê het dis interessant dat daar was 'n volk en waar die wêreld deur 'n krisis gaan. Soos na die Eerste Wêreldoorlog, die Tweede Wêreldoorlog, na die groot plaag van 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 1500s, na die depressie van die 30s van die vorige eeu, het die alles baie vinniger herstel as wat die mense voorspel het. Hoekom? Want as ons deur die smeltkroes van die lewe gaan, Dan vertrou ons weer op God en begin ons hier innoverend te dink. As ons deur die smeltkroes van die lewe gaan, dan begin ons weer al die goed wat ons met ons saamgedra het en wat ons gedoen het en wat nie regtig nodig is nie afgooi. Leef ons meer meer basies en wanneer ons meer basies leef, leef ons meer in die hand van God. En is daar vir ons meer hoop en krag. So ons gaan deur die smeltkroes in hierdie tyd, geliefdes. Wat Jesaja 43 vir ons sê, is dat ons is nie alleen nie. Selfs al het ons nie vir God gaan soek nie, het hy ons kom soek. Sal sal dit ons van God vergeet, dat hy ons nie vergeet nie. En gee ons die sekerheid dat hy by elkeen van ons in hierdie tyd sal wees. En dat hy ons ook in hierdie tyd nie alleen sal los nie. Ek het jou op die naam geroep. Jy is myne, sê die Here. Amen. Hemelgod Almagtige Vader Here, baie dankie dat u elkeen van ons op die naam geroep het, dat ons u eiendom is. En selfs al gaan ons deur die smeltkroes van die lewe, weet ons Here dat soos wat goud deur vuur gesuiwer word, word ons ook deur dit wat met ons gebeur gesuiwer. En Here maak ons geloof sterk en gee vir ons hoop en gee vir ons krag en gee vir ons die sekerheid Here dat U elke tree by ons is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees van nou af tot in ewigheid. Amen. Lekker dag geliefdes. Totsiens.